Goeiemôre en welkom by ons. Ons is hier saam met vriende wat uit Turkye vir ons kom kuier het. En hulle is in Suid-Afrika vir 'n hele rukkie om hulle ondersteuningsnetwerk te kom vergroot en sommer net weer te kuier by al hulle vriende. En ek gaan die familie gou aan julle bekendstel. So op my linkerkant is Jacques en hy is 'n Suid-Afrikaner, het hier groot geword en het later getrou met Arzu. Sy is van Turkye. She speaks English. So perhaps here and there, when she talks and when we ask her questions, she will answer in English. But they are a young family. This is the youngest boy. The other one is playing outside with a dog and enjoying himself rather than sitting here with us. So baie welkom julle. Dis goed om julle hier te hê. So Jacques, vertel jy sommer net so vinnig wat doen julle sommer net soos dit in jou hart opkom, wat wil jy eers vir ons vertel? Baie dankie André. Ja, ons het 4 jaar gelede besluit om voltyds in die sendingveld te werk. Toe trek ons van hier af van Suid-Afrika toe gaan ons na Turkye waar ons nou vir amper 4 jaar is. Ons het aangesluit by 'n gemeente wat reeds was, klein gemeentetjie in die stad van Van en dit is in die suidooste kant van Turkye teen die Iranse grens. Die huidige kerkie het so om en by 35 tot 40 lede, maar ons hooffokus is om kerkplanting te doen en ons het 'n huiskerk begin so 15 minute vanuit die stad waar ons 'n jaar gelede begin het en ons bid elke dag dat die huiskerkie groter word. Soos jy genoem het in die begin, Arzu dis haar stad waar sy gebore is. So ons het besluit om voltyds daar te wees nou. Ons gaan daar bly. Dit is wat ons beplan. En ja, ons wil voltyds vir die Here werk en ons wil tussen die moslimmense en veral die Koerde in die stad van Van werk. Omdat die stad teen die Iranse grens is daar baie Koerde wat oorkom van Iran af. So die meerderheid van die mense waarmee ons werk is Koerde. Okay. Ek is in 2013 het ek die geleentheid gehad om oor te gaan na Turkye saam met 'n groep van Suid-Afrika. Ons het 'n uitreik gedoen en toe het ek haar ontmoet in die huidige kerk waar ons nou is. En toe ek weer te gaan 'n jaar later, toe is sy vir die eerste keer gedoop as 'n Christen en 'n week later toe trou ons in dieselfde kerk en toe kom ons Suid-Afrika toe waar ons vir amper 7,5, 8 jaar hier gebly het. Die vreugdes, ek dink vir my persoonlik is dit om as 'n Christen, ek wat as 'n Christen in 'n Christen land groot geword het, 'n Christen familie en kerk, is dit vir my wonderlik om net te kan deel. Daar is soveel mense wat nie die geleentheid het nie, wat nie weet nie, wat die absolute, die teenoorgestelde, wat ons weet, het hulle geleer. So dis vir my ongelooflik om te deel en om te kan vertel as 'n Christen hoe ek groot geword het en wat ons in ons alledaagse lewe as Christene doen. As ek sien hoe veral die jong mense, hoe hulle gehou word, hulle is absoluut gebind, hulle het geen vryheid nie, hulle mag nie uitgaan nie, hulle mag nie gesels nie, en dit is so lekker om net 'n bietjie te gesels. Ons sien die verskil in hulle leefstyl, toe hulle nog voor hulle vanaf moslim verander het na Christen, hoe hulle was, hoe hulle opgetree het, hoe hulle self voorgestel het, sien jy hulle as 'n moslim. En die oomblik as hulle verander het tot 'n Christen, is dit 'n totaal ander wese, totaal ander mens. Dis asof daar 'n nuwe mens gebore is. Uitdagings wat ons het, omdat ons in 'n geslote land werk, sal daar altyd uitdagings wees vir ons as Christene.
Maar ons weet waar die lyn getrek is en waar ons mag en waar ons nie mag gaan en doen nie. Openlik verkondig ons nie aan almal wat ons doen en dat ons Christene is nie, maar as ons die geleentheid het en ons sien dat die persone meer wil weet en meer wil leer oor wat ons doen en waar ons werk, dan weet ons kan gesels en sê wat ons doen. Okay, in ons stad en die omliggende omgewing is daar 1,2 miljoen mense, waarvan daar 0,01% Christene is. Met ander woorde, van die 1,2 miljoen mense wat daar is daar 120 mense wat Christene is. En maak dit julle 'n bietjie moedeloos? Hoe bly julle positief? Dit maak mense moedeloos as jy voel jy probeer regtig en jy werk hard en jy sien nie resultate vir wat jy doen nie. Maar die Here sorg vir ons. Ons hou styf vas aan sy woord en as ons deur moeilike tye gaan, dan besef ons net ons moet weer rustig raak, by sy voete gaan sit en vir hom vra om ons te wys waantoe om te gaan, wat om te doen en net om sy leiding te volg. En is julle verbind aan 'n ondersteuningsnetwerk van buite die land, byvoorbeeld 'n sendelinggroep of organisasie wat julle help in hierdie verband, of is julle redelik op julle eie omdat julle 'n plaaslike gemeente is? Die organisasie ondersteun ons glad nie finansiëel nie. Hoe hulle ons wel ondersteun is, hulle help ons met ons opleiding en ons regte kry om buite te werk in die veld en hulle help ons ook om ons ondersteuningsnetwerk te vergroot. Ja, grootliks wil ons netwerk verbreed. Ons wil soveel as moontlik gemeentes sien en vir hulle vertel wat ons doen, die afgelope 4 jaar wat ons gedoen het en wat ons visie is vir die volgende paar jaar. En ons het ondersteuning nodig, veral in gebed en finansiële ondersteuning. So enige gemeente wat ons wil uitnooi in die volgende 2 maande is welkom om met ons kontak te maak. Enige besighede, enige persoon, 1-tot-1 persoon kan ook met ons kontak maak. Ons is hier om te gesels en om te vertel wat ons doen en wat ons visie is. As ons genooi word na 'n gemeente, dan het ons gewoonlik 'n geleentheid om te deel en om te vertel wat ons doen. En ons probeer dit nie te lank maak nie. Partykeer ons probeer dit nie langer as 15 minute maak nie, maar partykeer gaan dit 'n bietjie langer tot nie langer as 20 minute nie. Maar dan vertel ons wat ons gedoen het en wat ons wil doen in die toekoms en wat ons visie is. Enigeen wat wil betrokke raak, wat wil deel raak van ons span, as dit deur middel van gebed is, ons het 'n maandelikse nuusbrief wat ons uitstuur. So jy kan die persone wat wil deel raak, kan maar net met ons kontak maak. Ons sal e-posadresse neem, ons sal telefoonnommers neem. Ons sal ook 'n WhatsApp groepie stig. Of ek het al reeds een, so sal net bygevoeg word as daar enige dringende boodskappe is of gebedsversoeke is, kan ons dit op die groepie sit en dan sal ons vra asseblief bid vir ons vir dit of bid vir ons vir wat nou gaan gebeur. En dan die wat finansiëel wil ondersteun, dit sal ons baie help as mense kan kry wat vir ons wat wil vasmaak vir 'n jaar of 2 of 'n maandelikse bydrae wil lewer, maar ook die mense wat voel hulle kan nie 'n maandelikse bydrae lewer nie, maar hulle kan wel elke 3 maande of elke 6 maande iets bydra tot ons werk. Ons het reeds 3 kerke wat begin het en op die uiteinde is die visie om 10 kerke oop te begin. As I just want to maybe start with that Bible verse and telling that how can they believe in someone they have not heard of? How will they hear the word of God if there is no one to preach it? Our vision is we want to knock every door that people seeking God. That is our vision. Yeah, I don't know. Oh, wonderful. Yeah. So you have a heart that all people will just hear about God and His love for them. Yes,
they need to hear. If I not tell, if Jack not tell, Yeah. if this, we are very limited people, 5-10 people they may be. If they not speak to people, how they know about Jesus, how they know His love, yeah. Okay. And you have already started with that. You do that kind of work. You have already met people and you are helping people who have come to Jesus already. I actually working with women, especially that women don't have freedom. They can't come out, they can't come church. I trying to make a contact with the family, and they can trust me, and they know my family, and they obviously, I'm not hiding like I'm Christian, and then we get close. But if I see they still don't have freedom to come out, then we're doing online baptism classes. Then they doing all the things, then they send it to me, then I just check what they understand, what they don't understand, because we have very nice books about Christianity, basic stuff. And there is 12 classes. When they finish, also we try to make them, they come out the house, then mostly I'm listening them also. Then I need to find why they not believe in God, or why they not believe in Jesus. What is the issue, it's affect their faith, and I normally working that point, then things coming, like it's small seed and just growing. Yeah. And it's a long process. It's very long and it's tiring. Sometimes I'm listening, you know, women like to speak, sometimes 4 or 5 hours. Sure. It's really very difficult. When I come home, it's like all the problems I hear, I think it's not nice. I'm going home like that. But when I see that seed is grow, that is my joy end of the time, you know. Yeah, I want to they know, because I'm one of them. I'm also grow up Muslim country. I was Muslim. I lived Iran, and I also like reading Quran and praying like Muslim people. Everything was 100% I was doing, and I understand them more, and I understand their culture, their language, their feeling, and I think that is the point. I can work with them nicely. I don't know what's the right word I can put it there. Yeah. Because there's an understanding, you can identify and associate with them and them with you. Yes. Okay. Looking forward, you're still very much motivated to carry on because the work is satisfying. You feel that something's happening. Yes, definitely. And obviously, I'm working online, like Holy Bible org, and there's new one come out R10, like Romans 10. We're working basic that part what's saying verses. Yeah. You know, like now I read. And that is the other one, and third one will come out, I don't know when, that is JesusNet. That is actually going to work and make our burden, or our, what do you call it? Yeah, it's like a burden, a task on you. Yeah, it's going to make us much easier. Because they will be going to put all the baptism classes, basic stuff online, and people just going to comment there, then we can see everything about them. We can think, and I not need to spend time 4 or 5 hours with them, because there is specific questions and they're going to answer. I don't know if it makes sense. Yeah, that's going to help us a lot, but we're still waiting that the website come out. So you're making use of the internet as a resource to help you make your job easier and make things go faster than this long conversations. Yes, especially women don't have freedom. Okay. Yeah. Is there anything that you perhaps would like to say to people, what you think you need, how they can help you or your family? I think we are really need encouragement. Yes, we are really need encouragement, and we really need a lot of prayer.
And yes, I would like to send the message, listen, a friend or sister or brother, I really need about this prayer, or for me or my friend or my family or my children. I would like to meet more and more people, and I would like to people pray for us. So, dear friends, liewe vriende, ek hoop julle hoor dat hierdie familie wat by ons kuier is besig met fantastiese werk, en dat ons ook van ons kant af, as ons enigstens nie vermoë is, vir hulle moet help. Ek nooi julle uit om betrokke te raak op enige manier. Dit hoef nie finansiëel te wees nie, maar as dit op jou hart is, jy welkom. As daar enige ander manier is wat jy gehoor het, iets wat in jou hart geraak het, dan nooi ons jou om kontak te maak met Jacques en Arzu. Hulle is nog vir 2 maande in Suid-Afrika. Kan met ander woorde 'n persoonlike gesprek wees, kan 'n telefoongesprek wees, dit kan selfs 'n persoonlike ontmoeting wees. Ons hoor graag van julle.